Psalm 119. Lamed. Hy is verwonderd oor die ewigheid en volmaaktheid en oneindigheid van God se woorde wat in die hemel vas staan, wat die aarde gevestig het en in stand hou en aan hom lewe gee en gegee het. Hy behoort aan die Here en vra verlossing van sy vyande en hy sal God se beveel vir ewig in gedagte hou.